Vandag wil ek sommer net, ek het net gevoel ek wil 'n video maak vir elke dogter en pa en elke seun en pa, elke dogter en ma en elke seun en ma. As jy 'n ma en 'n pa het en jy praat nie op die oomblik met jou ma of jou pa nie, of jou pa praat nie met jou nie. Pa, ma, as jy vir een of ander rede 'n rede het wat jy dink goed genoeg is om nie met jou dogter en jou seun te praat nie. Iets wat jy voel jy nie kan oorbrug nie, nie kan vergewe nie. Wil ek vandag regtig streng kom pleit by julle om mekaar te vergewe, om 'n pad te vind terug na mekaar toe. Want die woord is baie duidelik daaroor. Gaan en vergewe jou broer, gaan vergewe jou geliefde, gaan vergewe jou medemens, want as jy nie vergewe nie, sal die Vader jou ook nie vergewe nie. Jy kan nie in onvergifnis loop teenoor jou ma of jou pa nie. Jy kan nie in onvergifnis loop met jou kind nie. Ek weet nie of hierdie baie van julle dalk kwaad maak nie. Ek het nie meer 'n ma en pa nie. En dis vir my absoluut onaanvaarbaar om te dink dat jy iemand het wat jou so lief het en jy weier om hulle deel te maak van jou lewe. Dit breek my hart en ek dink dit breek God se hart ook. En so as hierdie met jou hart praat, bid ek dat jy daai telefoon sal optel of jy sal in jou kar klim en jy sal ry na jou ma en pa toe. Of ma en pa, daai trots wat ons so dra en so wil vashou, kom ons bære daai trots. Kom ons buig onsself neer en ons maak vrede met die mense wie ons liefhet. Ek bid dat jy kan vergewe soos wat hy jou vergewe. Vergewe ons sondes soos wat ons die vergewe wat teen ons sondig.